Right, en hier is ons Boma. Ook lekker durable, goeie waarde vir geld Boma. Ook stainless steel, so die ouens los om buite, hier hoef mense ras skoon te maak nie. Hy brand swart, maar hy lyk nog, hy doen nog sy job. Dan gaan ons na die 900 toe, een van ons beste verkopers. Standaard 900 op 34 stainless steel. 1.5 mil dik, roubas genoeg, tried and tested, geen probleem nie. Ek verkies 'n Amber Maker Sonotone, jy kan sonder Amber Maker ook koop. Zinc-plated grid, en jy kan dit opgradeer na 3 of 4 toe as jy sou wou. En dan ons Safari braaikie, wat ek noem ons Nieuweland braaikie, wat ek genoem het vir ons toetknyp rooster. Hy knyp lekker toe, klaar op, binnen in, en dan gat hy. En die beentjies slaan ook in, en hy is in die tasie op die einde. Wat lekker is van hierdie ookie, ek het nou nie 'n motortjie saam nie, maar hy dabber op ons gespit op. So daar is jou spit, ja, met die pennetjies af. Een motortjie by wat ons ook verskaf, daai kant. En een optionele extra is ook die ripstopsak, wat saam met hom gaan. As jy dit so vat, is extra paar rand, is dalk moeite werd partyke. En dit is sy grootte as opgeslaan is. En hy kom ook saam met 'n aspannetjie, so dat hy die, hier hou vir die shots, hy buig maar so 'n bietjie met die tyd. Want ten minste gaan hierdie stuk in en hierdie is 'n vervangbare pad. Right though.